Môre graad 8, baie welkom by klas 27 van lewenswetenskappe. Ons is uiteindelik by die laaste deel van die hersieningsopdrag van kwartaal 1 se memo. So kry asseblief jou boek weer eens nader as jy nog moet merk en indien jy nie moet merk nie, sit terug en luister vir hersiening. Mens kan nooit genoeg hersiening doen nie. Goed, so vandag gaan ons aan met vraag 5, dit het ons oor die voedselverhoudings en voedselkettings gegaan. So vraag 5.3 sê, bestudeer die voedselketting wat hieronder uitgebeeld word, en dan sien jy daar 'n prentjie van gras, en dan 'n kriek, 'n voeltjie en 'n arend. So vraag 5.3.1 sê, verduidelik wat die pijltjies in die voedselketting aandui. En dan moes jy geskryf het, dit hy die rigting van vloei van energie aan. Onthou asseblief, dit is baie belangrik om jou pijltjies in die regte rigting te laat wys, want dit beteken die kriek kry energie van die gras af, die voeltjie kry energie wanneer hy die kriek eet, en die arend kry sy energie wanneer hy op die voeltjie voed, net soos wat ons energie kry wanneer ons voedsel eet. Dan vraag 5.3.2, gee 'n voorbeeld van elk van die volgende in die bestaande voedselketting, en dan A vraag hulle vir 'n primêre verbruiker, nou die primêre verbruiker is die een wat op die produsent voed, so jy moes daar geskryf hê, dit is die kriek, dan B is die produseerder, en dit is aan die begin van die voedselketting, dit is die begin van die energie, so dit gaan in hierdie geval die gras wees, en dan by C vra hulle vir 'n karnivoor, nou onthou, 'n karnivoor is 'n organisme wat op 'n ander dier voed, op wat vleis eet, so dit sal in die geval die arend wees. Jy kon die voeltjie ook geskryf het, want onthou, die voeltjie is dan 'n insektivoor hierso, omdat hy die kriek eet, en die arend is 'n roofdier, maar albei is karnivore. Dan vraag 5.3.3, wat is die funksie van ontbinders in voedselkettings? Nou onthou, ontbinders kom aan die einde van die voedselketting voor, wanneer dit weer terug moet gaan na die omgewing toe, en die gras of plante weer vrugbaar moet maak. So jy moes daar geskryf het, hulle ontbind die oorblyfsels van dooie plant en diermateriaal. Dit veroorsaak dat grond weer voedingsstowwe bevat. So as dit nie vir ontbinders was nie, sou 'n dooie dier of verrotte plante nooit ontbind word nie en sou dit net oral gebly het, so ontbinders het 'n baie belangrike funksie in ons ekosisteem. Dan gee twee voorbeelde van ontbinders. Ek hoop julle kan dit onthou van mikroorganismes ook af. So aardwurms is 'n baie belangrike enetjie wat baie in die tuin voorkom en dan bakterieë en fungi of swamme wat ons van geleer het tydens mikroorganismes. Vraag 5.3.5, gebruik die volgende organismes om 'n voedselketting voor te stel. Maak seker oor die volgorde sowel as die rigting van die pijltjies. En dan het hulle vir jou hierdie verskillende organismes gegee, so jy moes dan daardie blokkie gebruik het om 'n voedselketting te gaan maak. Onthou moenie deur mekaar raak met 'n voedselketting en 'n voedselweb nie. 'n Voedselweb is wanneer klomp voedselkettings in mekaar invloei, maar hierdie ene wou hulle net 'n voedselketting gehad het, so dit beteken dit gaan net een rytjie wees met net een stel pijltjies reg deur. So eerstens begin dit by die son, want onthou, sonder die son sal geen lewe op aarde kan wees nie. En dan 'n pijltjie. Dan gaan hy na jou produsent of jou produseerder toe, wat in hierdie geval gras is. Dan, wat kan gras eet? Dit is jou springkorn.
Wat gaan die springkon eet? Dit is die padda, so dit gaan hom dan 'n insektivoor maak. Wat gaan die padda eet? Dit is een slang. Onthou, die slang is een karnivoor en hij is een roofdier. So dit is die klassificatie van die karnivoor wat hij is. Dan, wat gaan die slang eet? Die valk gaan die slang eet. En dan laastens gaan, as die valk eendag dood gaan, gaan hy ontbind word deur 'n swam. Ek wil ook net gaga vir jou hierso wys. Onthou, hierdie is jou produsent of jou produseerder, dan kry jy mos jou primêre verbruiker, jou sekondêre verbruiker en jou tersiêre verbruiker. So hulle volg so op mekaar: produsent, primêr, sekondêr, tersiêr. Goed, vraag 5.4 sê bestudeer die volgende foto's en beantwoord die vraag. Dan was daar klomp prentjies van diere. Dan vraag 5.4 sê hulle, watter van die bestaande foto's stel die volgende voor? Jy mag 'n foto meer as een keer kies. So daarso sê hulle 5.4.1 noem 3 primêre verbruikers. So dit is die verbruikers wat op die produsent sal voed. En dit kan wees 'n renoster, 'n kameelperd of 'n zebra. So hierdie is gewoonlik jou herbivore. Dan vraag 5.4.2 noem 2 aasdiere. Onthou, wat is 'n aasdier? Hulle voed op diere wat reeds doodgemaak is of die oorblyfsels. Wanneer 'n leeu nou homself lekker dik gevreet het, kom hulle en eet die leftovers. So uit die prentjies uit is dit die hyena en die aasvoël. Onthou, 'n aasdier is ook een van die klassifikasies van 'n karnivoor. Vraag 5.4.3 vra vir 'n voorbeeld van 'n insektivoor en dit gaan wees die verkleermannetjie of die hottentotsgots. Vraag 5.4.4 vra hulle vir 'n voorbeeld van 'n omnivoor en daar is net een en dit is die bobbejaan wat daar links onder sit. En dan 5.4.5 sê 2 roofdiere, so dit is diere wat jag vir hulle voedsel. En dit is die luiperd of die jagluiperd, die ysbeer en die arend. Ek wil net gaga vir jou hierso wys. Onthou, hier is die luiperd, hy is gewoonlik groter as die jagluiperd en frisser gebou. En hier is dan die jagluiperd, jy sal sien sy oë hier so aan die onderkant is so en hy is 'n baie maarder dier en baie vinniger as die luiperd. En dan hier is iets interessants oor loopbane wat met diere te doen het. Nou, zoologie is die studie van diere. Nou, ons gaan nie na al die diere kyk nie. Ons gaan kyk na entomologie. So dit is insektekunde, is die studie van 'n baie groot groep diere wat insekte is. En dan kry jy ook forensiese entomologie of entomoloog, is 'n insektekundige wat die insekgemeenskap wat van kreng af lewe. So kreng is verrotte vleis van dooie diere. So dit is hoofsaaklik vliee en kewers, duisendpote, houtluise en kakkerlakke. En dan afhangende van die soort insekte op die karkas, dan 'n forensiese entomoloog skat wanneer die dier gevrek het. So dit is nogal 'n interessante werk. En dan 'n forensiese entomoloog werk dikwels saam met natuurbewaarders, sowel as die SA Weermag en die polisie, om met gevalle van dierestropery en moordsake te help. Dit is nou nie 'n beroep vir die oorgevoeliges nie en die uitdagendste deel van 'n entomoloog se werk is moontlik om gereeld vir mense te verduidelik dat spinnekoppe nie insekte is nie. So ek hoop julle weet dit, 'n spinnekop is eintlik deel van die Arachnida of hulle is ongewervelde roofdiere en hulle klassifiseer nie as
'n insek nie. Onthou, hulle het 2 lyfsegmente met 8 pote en geen vlerke nie. En laastens, omdat julle nou al amper terug kan kom skool toe en ons baie opgewonde is om julle allemaal weer daar te hê, is dit baie belangrik om nie aan jou gesig te vat nie. Hier is net 'n fun fact wat sê, on average we touch our faces 15.7 times an hour. So gaan fokus bietjie vandag daarop om nie aan jou gesig te vat nie, want soos julle weet met die COVID-19 pandemie waarin ons is, is dit belangrik dat jy nie aan jou gesig moet vat nie, want dit is hoe die virus oorgedra kan word. So ter voorbereiding om terug te kom skool toe, begin sommer vandag daarmee en fokus daarop dat teen die tyd wat jy terug is by die skool, dit vir jou lekker maklik is en jy nie die behoefte gaan hê om aan jou gesig te vat nie. Julle moet 'n heerlike dag verder hê, graad 8, en ek hoop dit gaan nog baie goed met elkeen van julle.